kan jy hom nie omdraai nie. Dan bly jy onderste bo. So nou sien jy daai skermpie het nou sommer klaar omgedraai. Okay, so nou neem ons vir ons af. Right, kom ons sit hom maar neer. Oeh, ek het nou iets gedruk. Nee, ek het. O, het jy. Kyk, kinders, pas op gou daar. Marnus, kom staan gou hierso. Goed. Ek wil eers miskien staan 'n bietjie terug julle. Is my kom staan hierso by pappa, Marnus. Dankie vir my reg neergesit in die dorp.
Jy wil dalk 'n rol met die kamera op toe nie. Go for it, hy neem af. Hy neem teen 14. Ons try. Ek wil net genoeg hoogte gee. Okay, kom staan weg jy my, kom hier so. Ek staan nou. Ja, kom staan lekker ver weg. Ek staan nie. Sorry, Joshua. Joshua, staan nie so. Ek gaan self kyk. Kom hier so, Ismail. Wag. Hey. Staan nie bly stil hoor. Ek weet nie of dalk iets gebeur is wat hom. Ja, maar is dit ook in die battery? Ja. Ja. Nou kan ons gou vinnig 'n videoetjie vir televisie gaan kyk. Ek moes eintlik in 10 uit hier het afgeneem het. Maar toe maar, is nou te laat.